Goeiemorgen, dit is so wonderlik om vanochtend die voorreg te kan hê om die woord met u te deel wat die krachtigste wapen in ons levens is. En omdat ons God ken, het ons die voorreg om die woord ons eie te maak en daarin te groei. En elke keer as ons die woord lees, dan is daar een ander stuk van herontdek van wie God is. Wie Jesus is en wie die Heilige Gees is. En Karinde het so mooi gesing, herontdek. In my hart vir elkeen van julle, wat na hierdie boodskap vandag luister, is om God die Vader, die Seun
en die Heilige Gees in 2021 te herontdek. My thema vir vandagse boodskap is God eerste in 2021. Nou net so voor ons verder gaan, wil ek net graag vir ons bid. Hemel Vader, baie baie dankie, dat ons vanmorgen die voorreg het, Here, om stil te kan word en na woord te kan luister. Dankie Here, dat ek nou elke gedagte gevangen kan neem, Here, tot gehoorzaamheid aan u woord. Ek wil bid, Here, elke persoon wat nou hierna luister, Here, dat het stil sal wees om hulle, Here, dat hulle gees mens oop sal wees, dat hulle wil, hulle denke en hulle emoties, Vader, in lijn sal wees met u woord, en dat die Heilige Gees vanmorgen een diep werk in elke een van ons leven sal kom doen. Ons verklaar, Here, dat ons u so nodig het, en ek het u vanoggend ook nodig, zodat ek hierdie woord wat u op my hart geplaas het, Vader, so korrek as moontlik, gevul en gedryf en met die salving van die Heilige Gees, kan aflever. En nou bid ek, Here, dat elke woord wat uit my mond uit vanoggend kom, Here, dat het met krag en met salving sal wees, zodat het mense se harte en hulle gedagtes kan penetreer, Vader, zodat ons in 2021 God eerste kan plaas, in Jesus se naam. Amen. Ek wil begin deur vir julle te sê, elkeen van ons het vanoggend verskillende gedagtes oor 2021. Ons het al klaar 'n paar antwoorde vir ons omstandighede. Of dalk sê jy, ek het nog nie eintlik my lysie gemaak van 2021 nie. Baie mense begin in het begin van die jaar en stel hierdie lys op en doen beplanning, en dit is wonderlik. Ons moet beplanning doen, want anders weet ons nie waarheen ons gaan nie. Maar ek wil vanmorgen vir jou, ek wil nie die woord uitdaag gebruik nie, ek wil die woord bemoedig gebruik, om vir u te vra, wanneer jy stil word en hierdie lysie gaan maak, of jou beplanning gaan maak, vir 2021, weet ek, daar gaan een stuk van die passie in wees, daar gaan goed in wees wat regtig waar vir u so, so belangrik is, in die werksomstandighede, in die gesin, in die vriendekring, in die stokperkies. Maar ek wil vanmorgen vir u vra, dat u na hierdie boodskap, na u beplanning vir 2021 kyk, en kyk of u regtig gehoor het wat die Heilige Gees vir u sê. Want wanneer ons God eerste kom plaas, sal daar 'n verandering moet wees in ons skedules. Sal daar 'n verandering moet wees, want as ons God eerste plaas, dan moet ons ook in sy volgorde ons lewens inrig. As ons daaraan dink, wat gebeur in ons harte wanneer ons God eerste plaas? Ons kom en ons eer God vir wie hy is. Hy is waardig om geprys te word. Dit demonstreer ons geloof in hom. Die woord sê duidelik vir ons, dat sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Vanmorgen wil ek vir jou vra, waarin sit jy jou geloof vir 2021? En ek wil u bemoedig, die enigste plek waarin ek en u ons geloof vir 2021 kan plaas, is in 'n onwrikbare, bonatuurlike, onveranderlike God. En dan bring het by my by die derde ding, wanneer ek God eerste kom plaas. Hy bring ongekende seëninge oor ons lewens. Hy kom gee vir ons guns waar ons nooit guns sou kon gehad het nie. Hy bring jou met koneksies met mense, wat elk jou besigheid op 'n totale ander vlak kan bring. Beteken dit dat ek en jy dan nie hoef hard te werk nie? Nee, allermins, ons moet ons kan bring. Maar, wanneer ons God eerste plaas, kan ons met vrymoedigheid na hom toe gaan en sê, Vader, sal u na my kyk. En weet, die enige aardse pa, wat 'n pad met die Here stap, wat regtig lief is vir sy kinders en sy vrou, sal mooi luister wat God vir hulle sê. Ongelukkig is daar in die meeste kinders van die Here se lewens
maar net een baie klein plekje voor dit wat voor God belangrijk is. Soms is het so laag op hulle prioriteitsskaal, om net 1 uur of 2 ure of dalk 3 ure, eenmaal een week, in die kerk te spandeer, of wanneer die gelovig is, ons is die kerk, die woord sê, ons is die tempel van die Heilige Gees, maar om net dalk daarie, 1 keer in een week sy bijeenkomst by te woon, is vir party mense te veel gevra. Nou ja, ons was deur COVID, en ons is nog steeds in COVID, met hierdie beperkinge. Maar hoeveel tyd spandeer jy nog steeds met God? Hoeveel, dit is die grootste geskenk wat ons in 2020 gehad het om ons leven so voor te berei. 2020 was 'n tyd waar ons bietjie na ons orde kon kyk en regtig bietjie introspeksie kon hou. En ek wil vanoggend vir u vra, in die globaal, het jy besluit om God eerste prioriteit in 2021 te maak? Want weet jy, as jy dit sou doen, gaan dit jou leven verander. En daarom is dit vanoggend my bemoediging op alle gebiede, gees, siel, liggaam en finansieel, dat ons God eerste sal plaas. Ons moet ook, wanneer ons kyk en hulle het statistieke bewys, byvoorbeeld, uit hulle gemeentes gevat, daar is maar gemiddeld 10% van gemeentelede wat 'n tiende gee, nie eers 'n volle tiende nie. Dan wil ek vir u vanoggend vra, hoe ver het jy God lief? Hoe jy vertrou God om in jou finansies en jou besigheid deur te kom? Maar wanneer het kom, wanneer die Vader ons ook ons geloof wil versterk, wanneer het by ons finansies kom, dan wil ons vir hom, wil ek met respek sê, 'n tip gee. Maar dit is 'n keuse wat u en ek maar net elkeen vir onsself kan maak. Ons moet besef in hierdie wêreld waarin ons leef, gaan ons altyd 'n stryd hê tussen die vlees en die gees. Maar as kind van God moet ons op 'n plek kom waar ons geesmens ons vleesmens oorheers, dat ons sensitief vir die Heilige Gees sal wees. En wanneer ons na ons prioriteitslys kyk en ons sien ons is nie in God se orde nie, dat ons dit sal verander. Ek kan dalk vanoggend vir my sê, ag Marinda, ek het al so baie so boodskap gehoor. Wel, dan wil ek vir jou sê, of ek wil vir jou vra, al het jy dit so baie al gehoor, pas jy dit toe in jou lewe? Want dit is wat die verskil maak. God se woord sê, ons moet nie net daders van die woord word nie, maar, woorders nie, excuse, ek wil net myself korrigeer. Die woord sê, dat ons moet nie net hoorders van die woord word nie, maar ons moet kragtige daders van die woord word. In 2019 het hulle statistieke geneem oor Suid-Afrika, om te kyk hoeveel Christene in Suid-Afrika is. En hulle het op 'n persentasie van 86% afgekom wat gesê het, hulle is Christene. Nou wil ek vir u vra, as daar 86% Christene in Suid-Afrika is, hoekom lyk ons land soos ons land lyk? Om nie eers van die wêreld te praat nie, nie eers om te praat wat in ander lande aangaan nie, maar kom ons trek ons kringetjie kleiner, en ons kyk na Suid-Afrika, en ek vra myself die vraag af, 86% Christene, en ons staan nie op vir wat die waarheid is nie. Ek wil vir u vanmôre vra, kom ons begin leef met God eerste in ons lewens, want jou optrede gaan vir my wys of God eerste in jou lewe is. Ek wil so 'n aanhaling vir u lees in Engels wat ek gesê het. With God, there's always an appointed time for things, and when you put him first, trust in him in his timing, and keep the faith, miracles will happen. You can't believe in your dreams if you don't believe in the power of the dreams. In all things, put God first. He is willing to put you ahead for excellence. Is dit nie amazing nie? Ek wil hê God die Vader moet my vat in 2021 in 'n nuwe dimensie, in my geestelike lewe, in my siels area,
in my emoties, in my wil, in my denken, in my lichaam. Ek wil dit graag weer vir u lees, want dit is 'n krachtige stelling. With God, there is always an appointed time for things. And when you put him first, trust in his timing and keep your faith, miracles will happen. You can't believe in your dreams if you don't believe in the giver of the dreams. In all things, put God first. He is willing to put you ahead of excellence. Mag dit nie vanmôre iets wees wat jy net hoor nie, maar mag dit vanmôre 'n stelling wees wat jy vir die op jou knieë ook voor die Vader gaan en sê, please Father, put me ahead for excellence. Nie ter wille van jouself, dat mense jou moet eer en kyk hoe goed jy is nie, maar ter wille van Godse koninkryk, want daarom het hy ons op hierdie aarde geplaas. Kom ons kyk wat sê 1 Johannes 2 vers 3, 4, 5 en 6. Hy sê, en hieraan weet ons, dat ons hom regtig ken, as ons sy opdragte gehoorsaam. As iemand sê, ek leef in 'n persoonlike verhouding met God, maar nie sy opdragte gehoorsaam nie, voer so 'n persoon 'n leen lewe en het die waarheid nie plek in sy lewe nie. Wie egter sy woord gehoorsaam in so 'n persoon se lewe, het die liefde vir God regtig sy doel bereik. Daardeur weet ons ook dat ons sou baie nou aan hom verbind is. Dan sê vers 6 sê vir ons, die wat beweer dat hulle in 'n noue verbintenis met hom leef, moet self ook leef soos hy geleef het. Hierdie is 'n kragtige skrifgedeelte. Ek wil vers 6 herhaal. Hy sê, die wat beweer dat hulle in 'n noue verbintenis met hom leef, moet self ook leef soos hy geleef het. Dis dalk 'n uitdaging vanmôre, want die Vader wil vanmôre vir u en vir my sê, daar is nie meer tyd vir speelietjies nie. Ons moet op 'n ander plek, 'n ander dimensie in ons lewens kom. Die wêreld daar buite is stikken en gebroken, want die kerk lyk soos die wêreld. Ons is kinders van God, raak baie keer net soos die wêreld. Ons praat negatief, ons taal is vuil, of ons het 'n houding net soos die wêreld, want as dit ons nie pas nie, dan pas dit ons nie. En dan wil ek vir u vra, daar het baie dinge Jesus op aarde nie gepas nie, maar hy het altyd 'n goddelike gesindheid gehad. En daarom wil ek u vanoggend bemoedig, let God take us higher, let us go higher, higher, higher in excellence for his kingdom. Hoe stel ek God eerste? Hoe lyk daardie lewe? Ek wil vanoggend vir u sê, dat wanneer ek en u daardie besluit neem om God eerste te plaas, sal ongekende seëninge ons pad kom. Nou wil ek ook vir u sê, daar gaan teëspoed wees, maar omdat ons weet dat ons God eerste plaas, het ons daai vaste weet in ons binneste, ten spyte van wat die aanslag op my lewe gaan wees, dat God my sleg in goed gaan draai en uit dit ook 'n seën verander, sodat dit 'n getuienis kan wees. Ons is nou in 2021 en dis tyd vir God se orde. Dis tyd dat ek en u ons lewens dieper kom skoonmaak. Dis tyd dat ek en u bietjie 'n vergrootglas vat en ons eie harte en ons eie lewens kom ondersoek. Dis so maklik om die negatiewe aan ander mense te sien, want hierdie hele wêreld waarin ons leef is negatief. En ek wil vanmôre vir u sê, voordat ons 'n negatiewe iets teen iemand anders sê, wil ek vanmôre vir u vra, kom ons kom met die liefde van die Vader en sê, Vader, wat kan ek doen om daardie persoon se lewe te verander? Want dit is wat Jesus sou gedoen het. Kom ons kyk Matteus 6:33 en dis 'n skrifgedeelte wat ons so baie maklik ken. Maar weer een sê ek, ons kan 'n skrif opsê, ons kan die skrif 20 keer, 50 keer, 100 keer lees. Maar as daardie skrif nie 'n rema woord
in ons harte word en ons levens verander nie, is dit net een logos woord. En daar is nie meer tyd net vir een logos woord nie. Daar is tyd vir een rema woord wat ons levens krachtig kom verander. Matteus 6:33 in die lewende vertaling sê, waarop jylle in die eerste plek moet konsentreer, is dat Godse koningskap erkend sal word en dat mense sal doen wat hy wil hê. Dan sal hy jylle boonop op al hierdie dinge gee wat jylle nodig het. Dan kom die Amplified so mooi, dan sê hy, but first and mostly important, luister wat sê hy, but first and mostly important, seek, aim at, strive after His kingdom and His righteousness. Dan kom en hakkies dan sê, His way of doing and being right, the attitude and character of God, and all these things will be given also to you. Dan wil ek vanmorgen vir u sê, wat sê hierdie woord? Hy sê hier in hakkies, His way of doing and being right, the attitude and character of God. Ek wil vanmorgen vir u vra, mag ons in 2021 dit sien in mekaar se lewens. Mag ons mense daar buiten wat Jesus nie ken nie, mag hulle die karakter en die gesindheid van God in ons lewens kom sien. Die Passion vertaling sê so mooi, hy sê, daai selfe skrif sê hy, so above all, constantly, chase after the realm of God's kingdom, and the righteousness that proceeds from him. Then all these less important things will be given to you abundantly. Ons fokus so baie op die onnuttige dinge. Ja, daar's nuttige goed ook. Maar partykeer jaag ons so om goed te bereik wat ek wonder, het dit ooit ewigheidswaarde? En vanmorgen is my hart, met my jylle wese wil ek vanmorgen jou hart kom vat en vastmaak met God die Vader se hart. Van die Vader kom en dan sê hy, I love you with an everlasting love. Al wat die Vader vir jou vanmorgen wil sê vir 2021 my kind is, plaas my eerste en aan die einde van hierdie jaar sal jy 'n totale ander mens wees. Ek wil ook deur die Heilige Gees 'n waarskuwing vanmôre vir u gee. As ons nie God eerste gaan plaas nie, gaan ons baie swaar kry in die toekoms. Want daar gaan tye kom waar dit net God gaan wees wat daar vir jou gaan wees. Wat gebeur wanneer ek God eerste plaas, het ek gesê, ongekende seën. Ja, storms ook, maar God weet van dit. Maar hoe kan ek en u ons leven so inrig? Kom ons kyk, die eerste punt is, gee God die eerste uur van jou dag. Wanneer jy opstaan, besluit, voordat ek na enige iets anders gaan kyk of doen, wil ek graag met my Vader tyd spandeer. Sit vir jou een bakkie crackers langs jou bed en kry sommer een klein glaasie met druiwesap en sit vir jou een botteltjie olie langs jou bed. En wanneer jy wakker word, neem jy nagmaal saam jou Vader. En jy sê met dit, dan sê jy, Vader, ek kom na u toe en ek offer en ek gee hierdie dag vir u. En saam met hierdie dag weet ek dat u saam met my gaan stap. En dan salf jy jou hoof en jy sê, jy sal hierdie dag wandel soos God wil hê jy moet wandel. Jy salf jouself en jy proklameer oor jou lewe dat jy geseënde van die Here is. Met dit vra jy ook dat jy met die goddelike wysheid van die Heilige Gees in daardie dag sal stap. Is dit die manier om God te begin eer net wanneer jy wakker word nie? Kom ons kyk wat sê die skrif vir ons. Markus 1 vers 35 tot 37 sê, en vroeg in die môre, nog diep in die nag, het hy opgestaan en uitgegaan en na 'n eensame plek vertrek en daar gebid. En Simon en die wat by hom was, het hom gevolg. Vers 37 sê, en toe hulle hom vind, sê hulle vir hom, almal soek u. Jesus het vir ons die voorbeeld gestel, al was hy 100% God en 100% mens,
het hy nodig gehad om tyd met sy vader te spandeer, want die mens wat, daardie mens wees deel wat hy op hierdie aarde moes stap, moes hy met goddelike wysheid stap, hy moes soveel antwoorde hê, hy moes optree, want hy het die voorbeeld van God die Vader op aarde vir ons kom wys. Kom ons kyk wat sê Psalm 63 vers 2, hy sê, O God, U is my God, U soek ek, my siel dors na U, my vlees smag na U, in 'n dor en 'n uitgedroogde land sonder water. Ek wil dit weer lees. O God, U is my God. Hier maak die psalmdigter 'n fenomenale stelling. Dit wys vir ons dat hy in 'n verhouding met God die Vader staan, want hy sê, U is my God, U soek ek. My siel dors na U, my vlees smag na U in 'n dor en 'n uitgedroogde land sonder water. Waar begin ons, wanneer ons in die oggend ons eerste uur of twee ure vir die Here gee? Ons begin by ons geesmens, want ons geesmens moet sterk wees vir hierdie dag, anders gaan ons nie alles wat in daardie dag gebeur, dalk kan hanteer nie. 1 Tessalonisense 5 vers 23 in die ou vertaling sê, En mag hy, die God van vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van onse Here Jesus Christus. Ek wil vanmôre vir u vra, lees hierdie skrif elke dag en vra vir die Here, Vader, kom plaas in my gees mens die vrede, 'n bonatuurlike vrede, die vrede, daardie vrede wat net uit die hart van God die Vader kom, en vra die Vader, Vader, heilig my vandag, heilig my, dat ek, help my, dat ek nie op plekke vandag sal beweeg waar ek besoedel sal word nie, en as ek op so 'n plek kom, dat ek die lig daar sal wees. Die lewende Bybel sê hierdie skrifgedeelte, sê hy, Mag God wat ons vrede gee, julle heeltemal heilig maak, en mag hy julle geheel en al, met gees en siel en liggaam, sonder fout bewaar, totdat hy terugkeer van die Here Jesus. Dan sê die Passion vertaling sê so mooi, hy sê, Now, may the God of peace and harmony set you apart, making you completely holy, and may your entire being, spirit, soul, and body, be kept completely flawless in the appearing of our Lord Jesus, the Anointed One. Iets wat vir my so opgeval het in hierdie skrif, is daar die eerste stukkie wat hy sê, Now may the God of peace and harmony set you apart. Weet jy, God die Vader wag met verlange dat ons tyd met hom kan spandeer, want hy wil ons een kan plaas, sodat hy met ons kan werk. Maar wanneer ons so besig is met alles en ons nie vir hom tyd maak nie, dan is daar mos nie daai stuk wat hy, die harmonie wat hy in sy hart en in sy woord het, in lyn met ons lewens kan bring nie, want ons is te besig. Ek wil vanmôre vir u vra, kan ons op 'n plek kom in ons gees mens om vir die Vader te vra, Vader, in my gees, kom maak my hart skoon. Bewaar jou hart, hou jou hart skoon. Ek is soms verstom om te hoor wat uit mense se monde kom, wat sê hulle is wedergebore kinders van die Here. Kom ons bemoedig mekaar en kom ons kyk diep in ons hart. Voordat ons ietsie sê, kom ons sorteer eerder ons harte uit. Ek wil vanoggend niemand oordeel nie. Ons almal maak foute. Ons almal is nog in 'n groeiproses. Maar kan daar iets in ons lewens gebeur dat ons sê, Father, I want a heart that is pure before you. Robert Burns het die volgende gesê, en dit het nogal baie hard met my gepraat ook. Hy sê, 'n sagte hart wat oorloop van liefde is die naaste wat jy aan God se hart kan kom. Ek wil dit herhaal. 'N sagte hart
wat oorloop van liefde, is die naaste wat jij aan God se hart kan komen. Daarom wil ik vanochtend voor ons sê, hardloop en maak tijd. Gee jou eerste tijd voor die Vader. Wat sê die woord? Markus 7:20 tot 23 sê, en hy sê, wat uit die mens uitgaan, dit maak een mens onrein. Want van binnen, uit die hart van die mens, kom die slechte gedagtes, egbreek, hoererij, moord, dieverij, hebzig, boosheid, bedrog, hoogmoed, dwaasheid. Al hier die booshede, kom van binnen uit en maak die mens onrein. Ek wil vanmorgen vir u vra, vir hierdie 2021, bewaar jou hart soos goud, bewaar jou hart soos 'n kostbare parel, bewaar jou hart dat die vijand nie kom, dat daar lelike goed verberg word in jou hart nie. Matteus 5 vers 8 sê, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Ek herhaal, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. En dan wil ek verder vir u lees in Jeremia 17 vers 1 staan daar. Die sonde van Juda is ingegraveer met 'n eisterpen, ingegrif met 'n diamantpunt op hulle harte. Nou wil ek vir u vra, die pad wat u in u lewe al gestap het, u mag al 23 wees, u mag 50 wees, u mag 80 wees, u mag 70 wees. Wat is daar dalk wat so diep in jou hart ingegraveer is, deur goed wat jy as kind beleef het, of in hoër ouderdom en verhoudinge, wat jy nog nie uitgesorteer het nie. Ek wil vanmorgen vir u vra, laat die lig van die Heilige Gees oor u hart kom skyn. Want weet jy, as ons nie daarmee deel nie, dan het ons eintlik maar 'n bedrieglike hart. Want weet jy, 'n bedrieglike hart, ons hou voor dan wat ons nie eintlik is nie. En die Vader wil vir ons sê, hy sê in Jeremia 17 vers 10 kom hy en hy sê, ek die Here deursoek die hart. En weet jy, dis die veiligste plek om by die Vader te gaan sit en sê, Papa, ek wil my hart oopmaak voor jy, want jy gaan my nie oordeel nie, jy gaan nie my sleg sê nie, jy gaan met die sagkens van die Heilige Gees kom en my hart kom skoon maak. Ek wil nie een van jy moet sterf nog met goed wat deur penne ingegraveer is in die hart, omdat het so seer gemaakt het nie. Ek wil vanmorgen deur die Heilige Gees pleit by jou. Word stil en gaan belaai en sê, Papa, vergewe en help en maak jou. Hebreërs 12 vers 14 sê, jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waar sonder niemand die Here sal sien nie. Die Passion vertaling sê so mooi, hy sê, in every relationship we shift to choose peace over competition and run swiftly towards holiness, for those who are not holy will not see the Lord. Ek wil vanmorgen vir u sê, kom ons kyk na ons harte. Ja, soveel goed gebeur en partykeer, is daar iets in jou hart teenoor jou man of jou kinders of teenoor iemand daar buiten, gaan sit by die Here. Johan Smit sê die volgende oor 'n mense hart, hy sê, 'n rein hart is 'n Pinkster hart, want die Heilige Gees woon in my, en die Gees van God lei my op die pad van daaglikse heiligmaking. Hy help my om my hart rein te hou, sodat my lewenswandel rein kan wees. Is dit nie kostbaar nie? Dit is so mooi, dit het my aangespreek en in my eie lewe, terwyl ek met hierdie voorbereiding besig was, toe sê ek, Vader, help my om met 'n rein hart te wandel. En want weet jy, wanneer ons daardie keuse maak, dan kom die Heilige Gees, en die Heilige Gees kom en hy help ons om ons harte te bewaar. Watter area nog, ons siel, wat ons so meer sikkel somtijds, dis ons wil, ons denke en ons emoties. Wanneer ek in die tyd met God die Vader in die dag spandeer nie,
dan kan ons denken so makkelijk op een verkeerde pad gaan. Ons emoties kan ook net op een verkeerde plek manifesteer. Colossense kom toch so mooi, Colossense 3, en dan wil hy ons waarsku. Hy sê, as jylle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarboe, waar Christus is, en aan die rechterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarboe is, nie wat op die aarde is nie, want jylle het gesterwe en jylle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar word, dan sal jylle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Dan kom vers 5, dan sê hy, maak dood dan jylle lede wat op die aarde is, namelijk hoererij, onreinheid, hartstog, slegte begeertes en gierigheid, wat afgodsdienst is, waardeur die toren van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom, waarin jylle ook vroeger gewandel het, toe jylle daarin geleef het. Maar nou moet jylle ook, dit alles aflê, namelijk toren, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit jylle mond. Al hierdie dinge is maar net 'n keuse wat ek en u maak. Ek wil vanmôre vir u sê, en ons word allemaal getoets. Moenie dink, omdat ek in die bediening is, ek word nie getoets nie. Somtijds is my emoties ook nie in lyn met Godse woord nie. En daarom is het so nodig, dat ek en u op 'n plek sal kom, en wanneer ons in 'n situasie is, vir die Vader sal vra, Vader, help my, dat ek nou u gesindheid openbaar. Ek staan so voor Kersfees, een oggend gaga en Checkers, want ek het net 'n paar goeikies wat ek nodig gehad het vir Kersdag. Ek sien hier is ek 'n lang rye, en daar by die boekrakke waar die boeke en Checkers staan, sien ek daar is ook streepies, en waar mense staan, maar daar staan net by die punt van die rak een persoon, maar die ander rye by die ander tille is nou lank. En ek stap en ek gaan staan op die tweede rykie daar waar die boeke se ry is. En sal 'n manie vir my bevlieg wat in een van die lang rye staan en sê, nee, jy kan nie daar staan nie, hier is die ry. En ek dink toe, meneer, sal ek nou vir jou iets sê, want hierdie rykie is 'n ry vir hier, by die tille, by die boekrak. Het is nie vir die til waar jy staan nie. Maar ek besluit toe net daar, want ek was nogal redelijk haastig gewees, en ek besluit toe net daar. Ek gaan nie nou, dat hy my blydskap steel nie, en ek weier om verkeerd op te tree. En net daar vraag ek, Heilige Gees, kom help my. En ek stap en ek gaan staan achter in die lange rij. En die man wat toe nou weer achter my kom staan na dit, sê, mevrou, jy was nie verkeerd nie. Kyk, daar staan ander mense dan nou in daai ry, op daai streepies by die boekrak. Hulle gaan na die ander tille toe. Dis daai man wat verkeerd is. Hoekom sê jy nie iets nie? Toe sê ek vir hom, weet jy wat, dis nie die moeite werd om vandag my blydskap te verloor nie. Ek sê, 10 minute langer in die ry gaan niks aan my maak nie. En hier het ek nou die voorreg om nou met jou te kan praat. En ek wil vanmôre vir u sê, dis baie keer daar die onverwagse situasies. Ja, ons allemaal is baie keer haastig, en jy wil graag goeikies klaar kry en gedoen kry, en as iemand so iets sê, dan wil jy vir hom sê, hoor jy so, ek is jammer, jy is uit lyn uit. Maar ek kies, ek het net daar gesê, Heilige Gees, help my, dat ek sal optree, soos wat jy graag wil hê, ek moet vandag optree. Wat is die volgende area wat ek elke dag ook, wanneer ek daai eerste uur in die oggend, my eerste tyd vir die Vader gee, is my liggaam. Hy 1 Korintiërs 6 vers 9 en 10 sê, of weet julle nie, dat die onregverdiges die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Vers 10 sê, moenie dwaal nie, geen oreerders of afgodsdienaars of egbrekers of wellustiges of wel listelinge,
of sodomiete, of diewe, of gieraards, of dronkaards, of kwaadsprekers, of rovers, sal die koninkryk van God beerwe nie. Dan kom vers 19, en hy sê, o, weet julle nie dat julle liggame 'n tempel van die Heilige Gees, wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julle self behoort nie. Dan sê vers 20, want julle is duur gekoop, verheerlik God dan in julle liggame en in julle gees, wat aan God behoort. Hierdie is 'n kragtige skrif, wat maak ek en u met die tempel van die Heilige Gees? Versorg ons hierdie tempel. Die Heer het baie sterk met my in hierdie tyd met my ook gepraat, toe ek hierdie lang tyd met my stuitjie op my rug moes lê, kan net staan en loop, en dan meeste van die tyd maar op my rug gelê. En ek het net weer opnuut besef, ek het net hierdie een liggaam op aarde. Ek onthou toe ek in die jeugspanne was en ons reg oor Suid-Afrika getoer het na gemeentes toe, ons spanleier se pastoor eendag verhaal vertel. Hy sê hy stap eendag in 'n gym in en hier is 'n oomie van maklik hier oor die 70, amper 80 en hierdie oom werk so hard op die masjiene. En hy stap na hom toe en hy sê, oom, hoekom oefen jy nog so hard? Jy moet mos nou rustig wees op hierdie ouderdom van jou lewe. En hierdie oom sê, hy sê, my seun, die liewe Here het vir my hierdie liggaam gegee om op aarde te gebruik en ek wil hom in 'n beter toestand vir hom teruggee. En daai woorde sal ek nooit vergeet nie. Nou wil ek vanmôre vir u vra, wat maak jy met jou tempel? Hoe leef jy met die tempel wat Jesus, wat God die Vader vir jou kom gee het? En die Vader wil vanmôre vir ons sê, kom ons kyk na ons liggame. Ek sê mos altyd, ek was op 'n stadium in my lewe baie fiks, en ek het, maar dan kom jy op 'n tyd in jou lewe wat oefeninge is vir jou belangrik, maar ook nie so belangrik nie, maar ek het net weer besef, dis gees, siel en liggaam. En hierdie tempel het maar oefening nodig. So kom ons kyk ons lewe, 'n lewe wat Christus behaag. Kom ons kyk vir Efesiërs 5 vers 15 sê, pas dan op, dat julle nougeset wandel, en nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dae boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Ek wil vir u vra, kom ons bemoedig mekaar, om meer in die gees te leef, as wat ons in die vlees leef. Want die vlees trek altyd een kant toe. Ons weet nou, wanneer ek en u in die oggend ons eerste tyd vir die Vader gee, dan kom ons met ons gees, ons siel en ons liggaam. Goed, wat is die tweede plek? Hoe kan ek die orde in my lewe reg kry? Gee aan God weer die eerste dag van die week. Weet jy, dit verstom my dat mense baie makliker eerder 'n piknik of 'n uitstapie sal reël vir 'n Sondag, terwyl dit die plek is waar ek en die saam met 'n geestelike familie ons tyd eerste moet spandeer. En ek wil nie vanoggend, ek wil nie veroordelend oorkom vanoggend, ek hoor net my hart. Daar kan vir daai oggend iets gebeur, 'n boodskap wees wat God die Vader vir jou wou gee. Dit kon dalk die dag gewees het wat God vir jou genesing wou gee en jy's nie daar nie. Daar kon dalk daardie dag 'n profetiese woord gewees het wat jy dalk gemis het. Maar weet jy, wanneer ons die hartklop van die Vader ook ken vir ons byeenkomste, wanneer ons by mekaar is, dan wil ek u bemoedig, want daar's 'n groot salwing. Hebreërs 10 vers 23 tot 25 sê, laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou, en laat ons op mekaar ag gee, om tot liefde en goeie werke mekaar aan te spoor, en laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim, soos sommige die gewoonte het nie,
maar laat ons mekaar vermaan en des te meer na mate jylle die dag sien naderkom. Ek wil vanmorgen vir u vra, in hierdie tyd wanneer u gaan stil word, kyk na u orde. Dit beteken nie, jy kan een naweek nie weggaan nie. Ons gun dit allemaal vir mekaar, maar kom, ons maak dit vir een prioriteit. COVID het 2020 so baie van ons kom steel, om nie by mekaar te wees nie. En ek wil vanmorgen vir u sê, die woord sê ja, waar twee of drie by mekaar is, daar is ek. Maar daar is een ander salving, wanneer daar een groter koöperatieve bijeenkomst is. Ek wil vanmorgen vir u vra, kom ons wees positief, kom ons plaas God eerste, ook wanneer dit kom, om ons tyd op een Sondag vir die Vader eerste te gee. Weet jy, die Heere kan dalk vir jou net daar die ochend een woord gee, wat jy vir een collega by die werk kan gee. Dalk wil die Heere daar die ochend jou gebruik om iets anders vir iemand anders in die gemeente te kom sê. Weet jy, wanneer ons met die gesindheid kom om te sê, Vader, ek kan nie wag om vanmorgen so my medeboeties en sissies by mekaar te kom nie. Ek wil vanmorgen daar instap en God vertrou as daar iemand is wat siek is, dat daar die persoon daar die dag genesing sal kry. As daar iemand is wat hopeloos is, wat nie meer kans sien om aan te gaan nie, maar dat hulle in hierdie diens vanoggend weer krag en hoop sal kry. Want dan is jy 'n kanaal vir God. Handelinge 2 vers 46 sê so mooi, en dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blydskap en eenvoudigheid van hart gedeel. Ek wil vanmorgen vir u vra, kom ons kyk en ons raak rustig en ons weet dat God werklik weer sy geestelike familie by mekaar wil kry. Ek en u weet nie hoe lang, hoeveel jare ons nog in vryheid by mekaar kan kom nie. En ek wil vir u vra, kom ons koester dit. Kom ons kom terug by die plek wat ons vir die Vader sê. Dit maak nie saak wat het my kos nie. Ek wil graag nie mis wat u op 'n Sondagoggend vir my wil gee nie. Ek wil ook graag hê ons moet na 'n videoklip kyk. Ons gaan nou na hierdie videoklip kyk en dan gaan ek verder daarna. Hierdie mense in Shanghai besluit, dit maak nie saak wat het hulle kos nie. Hulle gaan hulle alles gee om by 'n byeenkomst uit te kom. En ek wil vir u vra, wat het daar vir u uitgestaan? Hulle het God eerste geplaas, ten spyte van alles wat hulle beleef. Hulle is bereid om hulle lewens te waag, want hulle wil niks mis nie. Toe ek hierdie videoklip kyk, het ek so gehuil, want ek sien hoe ver ek nog tekort skiet. En dan is my begeerte in my hart om vir die Vader ook te sê, Vader, trek my nader na u hart toe. Trek my nader na u hart toe, dat ek u altyd in alles eerste sal plaas. Psalm 37 vers 23 tot 25 sê so mooi, hy sê, the steps of the God pursuing ones follow firmly in the footsteps of the Lord, and God delights in every step they take to follow him. If they stumble badly, they will still survive, for the Lord lifts them up with his hands. I was once young, but now I am old. Not once have I found a lover of God forsaken by him, nor have any of their children gone hungry. Dit is wanneer ek en u God eerste plaas. En ek wil hê dit moet vanoggend vir u soos 'n las wees, soos 'n werk nie. Ek wil vanmôre bid dat die Heilige Gees 'n diep werk in jou gees mens kom plaas, dat dit so begeerte by jou sal word om God eerste te plaas. Hoe kan ek God nog eerste plaas in 2021? Ken hom in al jou besluite. Weet jy, ons neem baie besluite
wanneer in een jaar en in een dag. En weet jy, ons neem baie keer besluite volgens ons eie begeertes. Ons beweeg voor Godse tyd. Ons karakter is nog nie altyd reg vir 'n situasie nie, maar ons staan daarop, want God het nou gesê en nou moet God beweeg. Weet jy wat, God het sy eie tyd. En God wil vir jou beskerm van een ongeluk. Hy wil jou beskerm van een misoes. Hy wil jou beskerm van een mislukking. Ken hom in al jou besluite. Soms wil ons nie die woord nee hoor nie. Soms wil ons nie die woord wag hoor nie. Ek wil vanmôre vir u sê, in 2021, ken God in al jou besluite. Want daar gaan tye wees wat hy vir jou sê, nee my kind, hierdie gaan ek nie toelaat in jou lewe nie. Of hy gaan vir jou sê, wag, en jy gaan dink, jy gaan dalk vir 'n dag wag, of 'n maand wag. Jy kan dalk 5 jaar wag, of 10 jaar wag, maar ek wil vanmôre deur die Heilige Gees vir jy sê, wag vir Godse tyd. Kyk, want weet jy wat, daar is soveel dinge wat God in ons lewe is, en ons karakters wil verander, maar omdat ons nie lus is nie, gee ons net sommer op. Ek wil vanmôre vir jy sê, wat is die belangrikste? Jou besluite oor jou lewe, of Godse besluite oor jou lewe? En ek wil jy bemoedig vanmôre, kies Godse besluite, al gaan dat hy wees waar het nie lekker is nie, want weet jy wat, hoe langer jy teen strippel, hoe langer vat het vir God om jou karakter te verander, so dat jy soos hy kan lyk, en dan vat het net soveel langer vir die seëninge wat God vir jou voorberei het om deur te kom. Filippense 4 vers 12 sê Paulus, hy sê, ek weet om verneder te word, ek weet ook om oorvloed te hê. In elke opsig en in alle dinge is ek onderrig, om versadig te word, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Ja, miskien wil jy 'n besluit neem, en wat jy voel net, jy word verneder in 'n plek. Is dit nie die dalk die area wat God vir jou as kind van God wil sê? Hierdie area is het plek waar jy heeltyd wegvlug. En ek wil jou standvastig maak. Ek wil jou vir jou wys wie jy in my is. Ek wil jou gebruik om vir hierdie mense te wys. There's a God in you that is stronger than their words. Ek wil jy vanoggend bemoedig om vir u te sê, neem elke besluit, nie as 'n goeie besluit nie, maar 'n goddelike besluit. Spreuke 3 vers 5 en sê so mooi in die Amplified, hy sê, lean on, trust in, and be confident in the Lord with all your heart and mind, and do not rely on your own insight or understanding. In all your ways now, recognize and acknowledge him, and he will direct and make straight and plain your paths. Is dit nie 'n skrif wat jy eintlik op jou spieël moet plak, sodat jy wanneer jy wakker word en terwyl jy jou tande borsel, dat jy daardie skrif lees oor jou dag, dat jy daai skrif proklameer oor jou dag, en sê, Vader, ek wil die regte pad stap, ek wil die pad stap sodat my voetstappe reg voor u kan wees. Weet jy, wanneer jy dit doen, bevoordeel jy God se koninkryk, want ons is nie eintlik op hierdie aarde geplaas vir onsself nie. God het ons hier geplaas, dat my en jou lewe, ander mense se lewens kan aanraak ter wille van God se koninkryk. Die vierde plekke, hoe kan ek God ook eerste plaas in 2021? Ek gee vir God wat hom toekom. Daar is soveel mense wat so bang is vir SARS, maar hulle is nie eens bang vir 'n almagtige God nie. En ek wil vanmôre vir u sê, dit skok my soms. Mense sal so getrou wees om hulle SARS te betaal. Ja, jy moet jou SARS betaal. Die woord sê, gee vir God wat hom toekom, en gee vir die keizer wat die keizer toekom. Maar baie mense sal eerder SARS betaal en nie vir God nie. Maar wanneer hulle finansiële nood is, hardloop hulle nie na SARS toe nie. Hulle hardloop na die Here toe. En ek wil vanmôre vir u sê,
Dis 'n tyd dat ons ook moet leer om dit wat aan God behoort vir God te gee. En nou kan jy vir my sê, ag, dit was Oud Testamenties. Weet jy wat? Dis in die Nuwe Testament ook. Daar word meer oor finansies in die Nuwe Testament gepraat as in die Oud Testament. En ek is nie vanmôre hier om by enige een te bedel nie. My God leef. Ek ken my pa. Hy het my nog nooit in 56 jaar wat ek lewe, eendag nie vir my gesorg nie. Ek wil jou vanmôre bemoedig, want daar is seëninge vir jou weggebere, maar die vyand kom steel, en daar's 'n gat in jou beurs, omdat jy nie vir God gee, wat God toekom nie. Levitikus 27 vers 30 en tot 32 in die Ou Testament sê, ook al die tiendes van die land, van die graan van die land, van die vrugte van die bome, behoort aan die Here. Dit is heilig aan die Here. Vers 31 sê, maar as iemand van sy tiende iets wil los, moet hy die vyfde deel daarvan byvoeg. Wat betref al die tiendes van die beeste en die kleinvee, alles wat onder die herderstaf deurgaan, die tiende moet aan die Here heilig wees. Nou kom Spreuke 3 vers 9 en 10 en hy sê, vereer die Here uit jou goed en uit die eerstelinge van jou inkomste. Die eerstelinge, dan kom hy met 'n kragtige belofte. Hy sê, dan sal jou skure vol word van oorvloed en jou parskype oorloop van mos. En dan kom Matteus 6 vers 24, hy sê, niemand kan twee Here dien nie, want hy sal die een haat en die ander een lief hê, of anders sal hy die een vashou en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Ek wil vanmôre sê, dit is die enigste plek waar God om met iemand vergelyk, en dit is hier, want hy weet hoe sterk finansies in mense se lewens is. En ek wil vanmôre dit gebruik om jou te bemoedig en vir jou te sê, vir die toekoms wat wag, moet jy weet dat God jou nooit sal los nie, want jy het 'n geestelike bankrekening. Dit is soos jy gaan na 'n ATM toe en jy plaas in jou rekening, sê nou maar 'n spaarrekening, R300. En na 'n maand besluit jy, joeg, ek het nou R1000 nodig. En jy gaan na daai ATM toe en jy druk daai kaart in, en jy druk daai R1000 in, en dan sê hy vir jou, jammer, ek kan nie vir jou R1000 gee nie. En jy skwaad, jy manifesteer, maar ek wil R1000 hê. Hoeveel het jy ingesit? Jy het R300 ingesit. En ek wil vanmôre sê, dit is wat met soveel kinders van die Here gebeur. Hulle tip die Here, en dan gaan dit swaar met hulle, en hulle verwag dat God nou moet opdaag. Ek wil vir iets vanmôre sê, met liefde my boeties en sissies, God is nie jou speelmaat nie. Hy is nie 'n slotmasjien nie. Hy is nie 'n ATM-masjien nie. Hy is 'n God wat 'n gewer is van alle goeie gawes. Hy wil jou finansiëel bo natuurlik kom seën. Hy wil 'n salwing op jou finansies sit. En weet jy wat? Jou salwe, die salwing wat hy op jou finansies vir jou wil kom sit, wil hy dit daarop kom sit sodat sy koninkryk kan groei en dat jy meer as geseën kan wees. Om te gee is om 'n geloofstoets in jou lewe te slaag. Om te gee is om in gehoorsaamheid teen God se woord te stap. Om te gee is om te sê, Vader, ek gee 10%. Nou kom ek en ek bring my 90% wat U aan my toevertrou. Help my om dit met goddelike wysheid in hierdie maand te kan beheer en te hanteer. Wat dit ook is, die Vader kom en hy sê vir jou, my kind, ek kom plaas seën op daai 90%. Ek kom plaas beskerming oor op daai 90%. Ek wil vanmôre vir u sê, jou Vader sal jou nooit teleerstel nie. En die Vader wil in alle fasette in ons lewens orde kry. Nie ter wille van jou gemeente nie, ter wille van jou eie lewe. Want ek wil vir u weer sê, die tye vorentoe kan nie makliker word nie. Dit gaan nie makliker word vir die vlees nie, maar vir die gees gaan ons sterker word, en God sal altyd vir jou voorsien. Die keuse is,
die keuse is, wat plaas jy in jou geestelike bankrekening? In die vakantie, ons allemaal weet, dit was nou Kersfees, en ek het die voorreg gehad om, vir die eerste keer in my lewe, was my broer en my sister en my mama by ons vir Kersfees. Vir die eerste keer in my lewe, weet julle wat dit vir my beteken? Dit was vir my so groot geskenk. En ons al drie gesinne en my mama het geldjie by mekaar gesit en ons het gesê, dis wat ons gaan eet vir Kersdag en die spyskaartjie uitgewerk en ja, en dit was net so lekker. En toch met dit wat ons elkeen by mekaar gesit het, was daar een deel van ach, ek wil nog so graag ietsie speciaal doen. Ek wil so graag net ons name op die plek by elkeen sy naam by sy bord sit, want ons besef nie die kracht in ons naam nie. En ach, ek sal graag blomme wil koop vir die tafel en ek wil net daai extra ietsie doen vir daardie dag, want ek weet nooit, gaan ek weer die voorreg hê om my broer met sy kinders, my sussie met haar kinders, by mekaar te hê en ons gesin, behalwe Rishon wat nie was nie, en my mama wat 84. En weet julle, iemand kom by ons, wat vir ons na ons motor kom kyk, en daar's fout met die motor, en terwyl ons het lekker gesels met die kappel, en terwyl ons voordat hulle ry, toe sê ek en Gerrit, ach, ons voel net in ons hart, ons voel net saam met julle bid, ons voel net julle seën vanmôre, of vanmiddag, ek kan nie eens onthou vir die oggend of die middag was nie, en ons gesels en ons begin toe vir hulle te bid, en ons, die Here begin profeties net vloei, en die Here wys vir my 'n skinkbord, 'n goue skinkbord, en hy sê vir my, ek moet vir hulle sê, dat daar 'n tyd gaan kom, waar hy hulle net 'n bietjie gaan kom sien, hy gaan soos geskenke op hierdie skinkbord sit vir hulle, en dit bly so, en ons het afgesluit met die gebed, en ek stap kamer toe, om gou badkamer toe te gaan, en toe ek die gang afstap, te sê die Heilige Gees vir my, jy moet die eerste geskenk op hulle skinkbord sit. En ek maak my beursie oop en ek het net R300 in my beursie. En ek weet, oh, dis graag ietsie wat ek wil graag nog iets met dit koop. Maar ek sê toe vir die Here ook, dis my te min. Ek wil regtig vir hulle met iets beters bless. En die Heilige Gees sê vir my, saai jou me-time skildery. Nou, my me-time skildery is 'n skildery waar die vrou se oë toe is. En die Here het vir my gesê, daar's tye in jou lewe wat jy net jou oë moet toemaak om half weg te kry by my. En dit is daai Matteus 6:33, want die lewe raak so gejaag. En ek gaan stappie gang af en ek haal die skildery uit. En ek sê vir hulle, hoorie so, die Here sê, hierdie is julle eerste geskenk op julle skinkbord. En die verstomming op hulle gesigte van, wow, hulle het nie dit verwag nie. En ek was eintlik so opgewonde. Ja, die skildery het vir my sentiment, omdat die Heilige Gees so met my daaroor gepraat het. Maar die voorreg wat ek daar kon hê om daai skildery op hulle bord te sit om 'n profetiese aksie te laat manifesteer in hulle lewe. En weet u, hulle is hier weg en alles, en dit was nie 2 dae later nie. Piep my foon, en hier het 'n vriendin van my geld in my rekening gesit. En ek weet nou nog nie wat sy my bankrekening nommer gekry nie, want ek het dit nie vir haar gegee nie. Ek weet regtig nie waar sy dit gekry het nie. Toe plaas sy die bedrag, sou ek die skildery verkoop, plaas sy presies daardie bedrag in my rekening. Nou die persoon by wie ek kunstklas gehad het, het altyd voor die tyd dan, of as die skilderye klaar is, en ons sê vir hom, ach, wat sal ek min of meer kry vir die skildery, sou ek dit wou verkoop, dan het hy vir ons gesê, hoorie so, jy kan in hierdie prysklas kyk.
En hy het, die persoon het precies die bedrag van die skilderij vir my gegee. So ek die skilderij verkoop. En daar kon ek my kerstdagse goeikies verder kon doen vir my familie. Maar dis nie die punt oor die kerstdag, die punt is die gehoorsaamheid. Wanneer God sê, ek sal vir jou finansies voorsien, dan sit ons baie keer met iets in ons huis, wat die vader wil gebruik, om iemand anders se lewe te verander, maar ons is te selfsugtig. Ons wil dit nie gee nie, en ons hou ons eie blessing weg. En ek wil vanmôre vir u bemoedig, moet nooit 'n vrees in jou hart vir finansies hê nie. Weet jy, elke keer, laas jaar met COVID, dan sê ek en Gerrit, Here, U is ons voorsiener. Here, U is ons voorsiener. Here, U is ons voorsiener. En weer wil ek vir u sê, vir 2021, jou werkgever is nie jou voorsiener. Jy het 'n voorreg om 'n werk vandag te hê. God die Vader werk deur jou werkgever. Hy is jou voorsiener. En ek wil vanmôre vir u vra, wees 'n blymoedige gewer. Wees 'n blymoedige gewer. En weet jy, wanneer jy 'n blymoedige gewer is, dit raak God se hart. Ek wil vanmôre vir u sê, hoe lyk jou orde in jou huis? Hoe lyk jou orde in jou lewe? Kom ons kyk, ek wil dit prakties vanmôre maak. Dit is eerste jou persoonlike verhouding met God. Dis daai tyd wat jy alleen met hom spandeer. Dan is dit daai tyd wat jy met jou lewensmaat spandeer. Ons kan baie maklik ons lewensmaats een kant toe skuif, want ons is te besig. Sorg dat jy tyd met jou lewensmaat spandeer. Want as jou kinders dit nie sien nie, gaan hulle dit ook nie eendag aan hulle huwelike doen nie. En die Vader wil hê daar moet gesonde huwelike wees. En my hart breek vir elke egskeiding wat deur die hof gaan, want dis nie God se hart nie. Dan volg, nadat jy tyd met jou lewensmaat spandeer het, dan is dit jou kinders. Kinders is goddelike geskenke van die Here. Hulle behoort nie aan jou nie, hulle behoort aan God. Hulle is vir jou geleen terwyl hulle hier op aarde is. Gee jou beste vir hulle, dat hulle kan sien dat jy vir God lief is. Dan is dit jou gemeente, jou uitgebreide geestelike familie en jou fisiese familie en jou vriende. Dan is dit jou werk en jou loopbaan. En dan die sewende een is, jou stokperkies en jou belangstelling. Ek gaan hulle net vinnig weer vir u noem. God kom eerste in jou persoonlike tyd, dan is dit jou lewensmaat, dan is dit jou kinders, dan is dit jou gemeente, dan is dit uitgebreide familie en vriende, dan is dit jou werk en jou loopbaan, dan is dit stokperkies en belangstellings. Ek wil vanmôre vir u sê, wanneer ek in u op die plek kom, om God eerste te plaas, is daar soveel voordele vir jou in. Kom ons kyk, jou persoonlike verhouding met God groei op 'n vlak wat het nooit anders sou gegroei het nie. Jou karakter verander na God se karakter. En dit is waar ons graag wil by uitkom. Ek wil nie Marinda vir die res van my lewe net bly nie. I want to be Jesus on earth for people. Ek wil, wanneer ek met mense in aanraking kom en ek stap daar weg, moet daar 'n stukkie van Jesus agterbly. Anders mis ek dit op my lewe. Wat gebeur nog? Ek leer om gehoorsaamheid teenoor die Vader te stap en ek leer om dadelik op te tree wanneer hy praat. Jy raak meer sensitief vir die Heilige Gees. Het ons nie vandag meer die stem van die Heilige Gees in ons lewens nodig nie? Ons het dit so bitterlik nodig, want daar is soveel goed wat in hierdie wêreld gebeur. En die Vader wil vanmôre vir jou sê, you need to lean and listen to the Holy Spirit. En dan verder kom gebeur dit, dat jy groei in die vrug van die Heilige Gees. Jy begin in wandel leef. Jy begin meer lankmoedigheid hê. Die Here kom en hy maak hierdie harde hart van jou sag, dat jy sagmoedigheid teenoor mense kom op
kan optree. Jy het nie vrees vir die toekoms nie, want jy weet jou Vader is in beheer. Jy leef met 'n dienende hart, want dit is wat God se hart vir sy koninkryk is. Die Vader wil vanmôre vir jou sê, just be my servant. As ek na Jesus se voorbeeld kyk, hy was altyd nederig en hy het gedien. Dan wil ek vir jou ook vanmôre sê, die voordeel daarin is, jy sal altyd die leiding van die Heilige Gees ervaar en jy sal dit volg wanneer jy 'n pad met die Vader stap. Jy ervaar goddelike blydskap. Baie keer is voel dit vir jou, ag, ek het niks om oor bly te wees nie. Jy het wakker geword vanmôre. Die feit dat jy vanoggend wakker geword het en almal in jou gesin wakker geword het, is so groot geskenk. Jy stap in vrede, met almal wie jy in kontak kom. Jy's 'n vredemaker. Jy's 'n vredemaker. Stap met God se vrede. As jy nie in die oggende tyd met God spandeer het nie, man, stoomroller baie mense mekaar. En dis nie God se hart nie. Dit is werklik nie God se hart nie. God se hart is dat jy, wanneer jy by mense kom en wanneer jy in sy teenwoordigheid is, dat jy 'n deel van die vrug van die Heilige Gees by mense moet nalaat. Jy weet dat jou toekoms veilig in God se hande is, op alle vlakke. Jy beleef ongekende seën. Moenie dink is net aardse seëninge nie, geestelike seëninge ook. Geestelike seëninge wag vir jou wanneer jy daarbo is. Maar die Vader wil ook vir jou vanmôre sê, 2021 is onbekend vir ons elkeen, maar wanneer jy my eerste plaas in jou lewe, sal ek jou deurdra. Ek sal vir jou seëninge bring soos wat jy nog nooit in jou lewe beleef het nie. Ek wil vanmôre vir u vra, hoe lyk jou orde? Hoe lyk die orde wat jy vir 2021 by mekaar gesit het? Hoe lyk jou lysie? Is God dalk op jou lysie? Is jou vrou op jou lysie? Wanneer laas het jy iets vir jou vrou gedoen? Wanneer laas het jy iets vir jou kinders gedoen? En ek wil die manne bemoedig. Julle is koning, priester en profeet in julle huise. Wees dit. Wees dit. Eer jou vrou. Eer jou vrou. Eer jou kinders. Wees die vader in jou huis wat God beplan het om te wees. Ek wil die vrouens bemoedig, bid vir jou man. Bid vir jou man as jy sien daar's areas waarin hy swak is. Bid vir hom. Bely die bloed van die Here oor hom, oor jou kinders. Die Vader wil 2021 vir ons sê, plaas my eerste in alles in jou lewe en ek sal vir jou wys wat ek met jou lewe doen. Jou lewe is op hierdie aarde vir jou gegee, ter wille van God se koninkryk. Eerste, en dan om die res te geniet. Mag hierdie woord diep in jou hart insink vind. Mag hierdie woord jou kom toesluit van voor en van agter. Mag jy die keer van God se seën beleef, soos nog nooit tevore nie. En ek gaan saam met julle bid. Amen. Hemel Vader, baie dankie dat ek hierdie kosbare mense na u toe kan bring vandag wat na hierdie woord geluister het. Vader, ek kom vertrou hulle toe aan u Vader. Vader, ek bid in die naam van Jesus Christus dat hulle in 2021 dat hulle so naby aan u hart sal trek. Here, dat ons elkeen 'n bo-natuurlike begeerte sal ontwikkel om u eerste te plaas in alles in ons lewens. Vader, dat ons sal weet dat die werk wat u in ons begin het, Here, dat u dit sal volëindig. Dankie Vader vir 'n bo-natuurlike liefde vir hulle. Dankie Vader dat u ons gaan help om u woord lief te hê, soos wat u wil hê ons moet u woord lief hê. Dat ons u sal lief hê met ons hele hart, met ons hele siel en ons hele verstand, Vader. En dat ons elke dag sal kies om 'n pad van volheid met u te stap. Vader, ons kom lê onsself vandag voor u voete neer en verklaar
dat ons in 2021 so nodig het. Vader, ons weet dat alles in ons levens ten goede sal meewerk, want die woord sê dit vir ons in Romeine 8:28. Vader, ek wil bid dat U ons harte sal kom vul met hoop en geloof, ten spyte van wat ons elkeen beleef. Ons roep na U as die bruid, Vader. Help ons, Vader, om goddelike keuses te maak, ter wille van U koninkryk. Dankie dat alles van 2021 wat ons sal aanpak, dat wanneer ons dit doen, Here, dat dit ons oogmerk sal wees, dat U koninkryk bevorder sal word. Verander ons, dat ons soos Jesus op aarde kan wees. Gee ons daardie goddelike liefde vir mekaar, Here. Daardie goddelike liefde wat ons na mekaar toe trek, Vader, sodat ons voor U kan kom buig en U aanbid in gees en in waarheid, soos nog nooit tevore nie. Laat ons nie sal ophou mekaar liefde en mekaar op te bou nie, Vader, maar wanneer ons by mekaar is, dat ons mekaar sal reghelp met Jesus se gesindheid. Vader, ek kom seën elke een met die keer van die seëninge vir 2021, net soos wat U dit kan kom doen, Vader. Vader, ek kom vou elk een toe, elke gesin, elke besigheid, Here, kom pleit ek die bloed oor, Vader, en ek vra dat Psalm 91 se beskerming oor elke een sal wees soos nog nooit tevore in hierdie jaar nie. Ek wil bid, Here, dat ons nie moeg of mat sal word nie, maar dat ons in ons gees sal sterk staan soos nog nooit tevore nie, dat ons die bonatuurlike krag sal beleef, Here, dat ons 'n goddelike encounters met U sal hê, Vader, in hierdie jaar. Help ons, Vader, dat ons 2021 die pad sal stap soos wat U wil hê ons moet dit stap, Vader. Here, ek loof U vanmôre. Wil bid, Here, dat hierdie woord in mense se harte sal kom graveer, Vader, en dat wanneer mense dit sal oordink, dat hulle sal weet, dis die beste om U eerste te plaas in alles ter wille van U koninkryk. Ons eer U, Vader, in Jesus se naam. Amen.